Okay, kom maar live gaan, ja. Hallo julle, baie welkom. Ek stream vandag vanaf YouTube en vanaf, die oukies is lekker nie, en vanaf Facebook. Welkom die mense in YouTube, as jy smart TV by die huis en jy op YouTube stream op televisie, is het 'n bietjie makliker. Facebook mense baie welkom. Hierdie is nou my derde show, die eerste een was plaas gewees terwyl die son sak in Oudtshoorn. Hy is amper 20.000 keer gekyk. Ek het nog, hy is al 20.000 keer gekyk. Annie was laasweek hier gewees met al die ou Melody songs en Hatfield songs wat die mense gevra het. En vandag is ek terug. En ek gaan so dadelijk wegval. As almal 'n glasie wyn het daar so by die huis. Ek het vriende van reg oor Suid-Afrika wat kyk en Dubai en Londen. Baie welkom. Hulle gaan nou een vir een inskakel. Cheers julle, YouTube, cheers Facebook. Kom ons drink 'n wyntjie. Ek het 'n pot in die gang hier agter, 'n lekker beespot vandag. En kom ons begin sommer met die eerste liedjie wat julle gevra het. 'n liedjie wat ek graag wil doen nou vir julle is Klein Kroeg Cowboy. En dis 'n liedjie wat ek geskryf het in 1999. En ek wil gou seker maak hierdie YouTube, ek wil seker maak Facebook is aan, dat julle kan kyk voor ons aangaan, dat ek julle comments kan sien net hier voor my. En as die livestream ding werk, dat julle comments kan sien. Ek wil gaan kyk hier so, ek is nou, daar sy. En raak het my klankie afsit. Alright, ek kan julle Facebook, ek kan julle boodskapie sien. Eben Wenzel, PE, lekker my pel, dankie dat jy hallo sê. Hallo, François, of is Sekunda se wêreld, hallo, lekker hulle. Al my pelle, wat nou een van jou inskakel. Kom ons begin met die eerste sang. Ek gaan altyd met hom begin, en sit so af die toon van vandag, so show. Hierdie volgende liedjie wil ek opdra aan my vriende wat nou kyk, wat al kanker in die oog gestaar het. Natuurlik met die Here is soos Monique Maree en daai pelle vir my wat vir kanker werk, en probeer help waar hulle kan. Die hele pandemie, my kanker nog steeds die grootste vreet in die wêreld. En ek moes hierdie liedjie skryf, sy naam is 1 miljoen woorde. Sy sê, sy sukkel om te slaap as sy droom. As sy droom. Sy sê as bitter baie ding. Sy nog wou doen. Sy vra is jy wakker? Hy sê ja. En sy vra sê my, wat sal jy doen met 1 miljoen? Met 1 miljoen woorde. Ek sal poetry skryf oor jou mond en jou lyf. Ek sal liedjies dan maak en het sing tot jy slaap. Vanaand soen ek jou en 'n nuwe song vir ons geboore. Met 1 miljoen woorde. Ek skryf jou naam op die stam van 'n boom. Waar jy nou voel. En ek wens ek jy nog een keer vra. Hey, wat doen ons vandag? Ek sal poetry skryf op jou mond en jou lyf. Ek sal liedjies dan maak en het sing tot jy slaap. Vanaand soen ek jou en 'n nuwe song vir ons geboore. 1 miljoen
Ek sal poetry skryf oor jou mond en jou lyf. Ek sal liedjies dan maak en dit sing tot jy slaap. Vanaand soek ek jou in 'n nuwe taal, spel ons geboore. Ek sal poetry skryf oor jou mond en jou lyf. Ek sal liedjies dan maak en dit sing tot jy slaap. Vanaand soek ek jou in 'n nuwe taal, spel ons geboore. 1 miljoen woorde. Hy sê, hy sukkel om te slaap as hy droom. As hy droom, droom van haar. I wanna live for you. I wanna live for you. You by my side, my sweet Caroline. I wanna live for only you. Baie dankie. Een my woorde, dankie julle luister vandag. Is baie mense op al klaar. En welkom my rooi wyn en braai show. Ek braai nie vandag, ek maak 'n pot, 'n lekker steikpot. Ek hoop julle lekker kos in die gang en 'n glasie goeie wyn. So 'n goeie wyn gepraat. Die volgende song is namens 'n bottel tas. Maar dankie aan Deurklifs, hierdie is lekker wyn. Ek is so gelukkig want net voor die Grendeltyd begin het ek 'n groot klomp wyn van Deurklifs wil kry as 'n borgskap. En hulle is my vennote. Ek braai en ek drink hulle wyn en dankie dat julle my help Deurklifs behalwe. Ek waardeer dit. Hierdie is Shiraz, baie lekker. Ek drink vandag hierdie. Hierdie is 'n Cabernet Sauvignon. Dit is heerlik. En in hierdie enetjie gaan ons saam met die ete drink. Hierdie is 'n Pinotage Rosé. Pinotage Rosé. Kyk daarso. Kyk hierso. So dit is baie dankie. Hierdie liedjie het ek jare terug geskryf. Sy naam is 'n bottel tas en dit gaan oor die eenvoudige maniere ons liefde moet sien. Kom ons is vinnig hierso. Quentin King, great musiek. Thanks Quentin. Quentin is ook op 11 my af van Sekunda se wel. Lyk my Sekunda is in die huis vandag. Eben Wenzel, lekker. Solid Prinsloo, baie welkom uit Brisbane uit. Cheers, uit Australië uit, baie welkom hierso. Heel veel drank voor, jy mooie musiek. Dit klink vir my 'n bietjie van Amsterdam af, baie welkom. Donovan Jakkie Snyman, genoeg wyn vir 'n langer awesome show. Ek het genoeg wyn hoor. Andrei, sy kies love it. Andrei is my niggie getrou, Judy. Hulle is uit Romanus uit, baie welkom, is lekker om te sien. Marietjie van Vredendal, baie welkom. Ricky Wagner, my sussie Didi kyk, Didi Oosthuizen, sy kyk, natuurlik Aman Krianto het ook by 'n baie lekker wynplaas, het hy goeie werk, seker, hulle gaan net wyn met hardloop nie. En Krianto, hulle mag nie hardloop nie. Bia van Deurklifs, welkom, dankie vir die wyn, ek waardeer jou. Okay. Ek praat te veel, hoe minder ek praat, hoe meer musiek kan ons maak, en ek sien musiek te maak. Ek speel my vinger nou, my vinger raak so 'n bietjie seer, so kom ons al gou 'n piek uit hierso. Klink hierdie bietjie beter? Wie gesê ons gaan die shows doen nie?
staan ons spelle, JP hulle. Droom die ander dag 'n bietjie, en ek skryf toe 'n liedjie vir my hier. Ek wens ek kon dit weer beleef en droom van die meisie met die blou oë. Hier is jy. Al die jare het jy by my gebly, tot 'n lockdown. Daar was so kort. Nou het ons oud geword. Nou sien daar maande. Hou jy nog die aandes toe ons jong was? Sak en jy in 'n botteltas, altyd gedeel in 'n glas. Maar altyd sou jy by my pas, want jy ons jong was. Ek en jy in 'n botteltas, altyd gedeel in 'n glas. Maar altyd sou jy by my pas. Toe ons jong was. Ons blaai deur die foto's, mis die pelle bedoeld is, en ons treur. Wat het met die tyd gebeur, maar ek sien, meisie, maar die mooiste lag, raak mooier elke dag. En jy laat my glimlach. Daar was so kort, maar nou het ons oud geword. En nou sien daar maande. Hou jy nog die aandes toe ons jong was? Sak en jy in 'n botteltas, altyd gedeel in 'n glas. Vir altyd sou jy by my pas, want ons jong was. Is ek en jy in 'n botteltas, altyd gedeel in 'n glas. Vir altyd sou jy by my pas. Daar was so kort. Daar was so kort. Ons blaai deur die foto's, mis die pelle bedoeld is en ons tree. Wat het met die tyd gebeur, maar ek sien, die meisie, met die mooiste lag, raak mooier, elke dag. Laat me nog steeds glimlach. Die dae was so kort. Nou het ons oud geword. Nou sien daar maande. Onthou jy nog my Stellenbosch-aande? Want is toe ons jonk was. Dus ek en jy in 'n botteltas, altyd gedeel in 'n glas. Altyd sal jy by my pas, want toe ons jong was. Dus ek en jy in 'n botteltas, altyd gedeel in 'n glas. Vir altyd sal jy by my pas. Dus toe ons jong was. Cheers. Dis hy. Hallo Kara. Alright, wat staan op jou handjie Kara? My dogtertjie hoef my iets wys. Kom ons kyk. Velana, baie dankie, veilig wees, jy ook. Marleen Ooms. As ek klaar enige gerees, dit klink vir my Hollands. In 'n manier, heel veel drank voor jy mooie musiek. Groeten uit Vlaanderend. Baie dankie dat jy luister, ek waardeer dit. Kom ons gaan 'n bietjie af, ek is heel kom ons gaan 'n bietjie af. Fransie, ons mis jou, jy met die wyn drink, dankie dat jy kyk. Sy sê hallo daar, of cheers. Ek gaan nou reg sê Gindenina, onthou nog,
toe die Song of Progress was in Virginia, water in Surrey. Jessie, Pieter Willem Prinsloo, love die big flykie, chomma, goed uit Australië. Jy het 'n baie lekker band. Ek het saam met jou in die band gespeel in Australië op die Nossa kamp, né? Saam met die Afrikaanse klub. Groet uit Sedgefield, dankie Ankia, Lopie, my oudstoring vriend, hy's ook van oudstoring soos ek en my paal ken jou, hulle sê hulle weet wie jy is. En François, Trollop, wil ek vir jou Eyster speel? Nou Eyster is op my lys nie, ek het vir mense gevra vir Eyster, maar weet jy wat, jy is 'n Eyster en daai boodskap wat jy gegee het, toe jou seentjie in jou arms was, vir jou pa wat oorlede is. Ek wil sommer nou hierdie liedjie vir jou doen, François, want om 'n Eyster in ons lewe te hê is altyd 'n eer. Jy's 'n Eyster, jy's 'n man van staal, alles wat jy het jy behaal. Jy's 'n Eyster, jy's my beste pel, ek skree dit van die berge, ek sal almal vertel. Jy's 'n Eyster, jy's 'n man van staal, alles wat jy het jy behaal. Want jy's 'n Eyster, jy's my beste pel, ek skree dit van die berge, ek sal almal vertel. Jou Eyster, oh, oh, jou Eyster. Eyster sluit Eyster, vriende vorm mekaar, Salomo het eers dit so openbaar, so raak ons wyser. Al word ons oud, jy moet mooi luister, ek's altyd daar vir jou, want jy's 'n Eyster. Jy's 'n man van staal, alles wat jy het jy behaal. Jy's my Eyster, jy's my beste pel, ek skree dit van die berge, ek sal almal vertel. Jou Eyster, oh, oh, jou Eyster. Jy het jou rondes gestaan en jy teruggeslaan, jy plat geval, maar dadelik opgestaan. Jy het jou berges geklim en jy het oorwin. Met my vuis in die lug sal ek vir jou sing dat jy's my Eyster. Jy's 'n man van staal, alles wat jy het jy behaal. Want jy's 'n Eyster, jy's my beste pel, ek skree dit van die berge, ek sal almal vertel. Jou Eyster, oh, oh, jou Eyster. Jy kyk my in die oor, want 'n man groet ons so, 'n poesie bene in die hand is 'n lekker vasvat, gesmelt, gelouter, gegiet. Want jy's 'n Eyster, jy's 'n man van staal, alles wat jy het jy behaal. Jy's 'n Eyster, jy's my beste pel, ek skree dit van die berge, hier is jou verhaal. Jy's 'n Eyster, jy's 'n man van staal, alles wat jy het jy behaal. Jy's 'n Eyster, jy's my beste pel, ek skree dit van die berge, ek wil almal vertel. Jou Eyster, oh, oh, jou Eyster. Eyster, jou Eyster, jou Eyster. Dis Eyster julle. Cheers! Op al die eisters in ons lewe, almal wat nou 'n glasie of 'n koeldrank of 'n koffie of 'n wyn of 'n brandewyn of 'n whisky of wat ook al jy drink in jou hand het, kom ons sê cheers op al die eisters in ons lewens. En dis nie net die manne nie, ek het van baie vrouens wat eisters is. En my dogtertjies is ook eisters. Cheers! Kom ons kyk 'n paar, 3 pikke wyne. Doen dit vir Kraaifontein. Baie welkom. Jonathan, is dit Bailey? Jonathan Bailey. Hoekom nie? Hy is op my lys. Kom ons doen sommer nou 3 pikke wyne. Okay. Woo! Julle kan maar dans julle wil, hè? As die winkie vaai hier op Mosselbaai en die Kaapse kraai gooi sy laaste draai, stap ek in my nooitjags is toch so fraai, ons gaan 5 daar onder by die baai. Oh, is het sang? Daar onder lê 3 pikke wyne, daar onder lê 3 pikke wyne, daar onder
is hartebos en Mosselbaai. En ek nou Titles. My Melonies jaar het vir Titles gesing. Ek het my hart gaan los, daar op Hartebos. Vir 'n meisie met 'n lyfie soos 'n albatros. Nou sit ek hier met 'n warm bier en 'n hart brand soos 'n vuur. Maar almal so. Daaronder lê 3 pakke wyne. Daaronder lê 3 pakke wyne. Daaronder lê 3 pakke wyne. O ja, die middelste ene, sy's myne. As die windjie waai op Mosselbaai, by die saamsing. Al die mamas en papas, die kinders, julle moet saamsing. As die windjie waai op Mosselbaai, kaartjie gaan jy saamsing. Sing saam. As die windjie waai hier op Mosselbaai, vir die Kaapse kraai, gooi sy laaste draai. Sal ek en my nooitjie, ag sy stop so draai. Ons gaan vind, dan onder by die baai. Daaronder lê 3 pakke wyne. Daaronder lê 3 pakke wyne. Daaronder lê 3 pakke wyne. Ja, die middelste ene, sy's myne. Ja, die middelste ene, sy's myne. Maar die buitenste is nog steeds myne. Yes, baie dankie. Cheers julle. Ek wens julle kon ruik hoe lekker my pot. Hy is nou besig om so 'n lekker geurtjie te kry, lekker beespot aan die gang met 'n paar aardappeltjies in. Ek gaan die groente bietjie later insit, dit net 'n masie raak, hy is al so 3 ure op. So hy vleis is sag. En hierdie lekker botteltjie deadlifts, en die glasie, ek gaan saam met die pot gaar word. Cheers julle. Op die tyd wat ons bietjie nader mekaar bring, ek en my gesin het elke middag en elke aand op die tafel saam. En ek was so baie weg gewees voor hierdie ding gebeur het, dat ek is bly vir dit, ek weet my familie kan sien. Cheers aan familie. Kom ons lees 'n paar boodskappe julle. Kom ons kyk hierso. Hier is baie boodskappe. Groete van al die leeu's hier in Loumaries landgoed. Ek kan lekker sien. Ja, Loumaries landgoed. Paar pikke wyne en Titles ontmoet. Cheers. Gerard, ja nee, ons almal het pikke wyne ontmoet daar in Titles. Ou Pieter van Australië, vertel bietjie van jou gitaar. Wie het al daai woorde geskryf? Ja, dis 'n Taylor. Ek het hierdie Taylor, die eerste keer toe ek nou 'n geldjie gemaak het, kon ek 'n Taylor koop, is baie duur gitare. En een aand het baie wyn in my lyf, het ek die woorde van Botteltas geskryf, wat ek glo een van my fondament Afrikaanse liedjies was. Toe Sunny Crew van Sunnyside, wat my eerste musiekvideo op MK was. Ek dink amper dit was een van die heel eerste musiekvideo's op MK gewees. Ek jok, hierdie was Botteltas, was die eerste gewees, hierdie is die tweede. Sunny Crew van Sunnyside, en toe het begin met 'n liedjie, en hoe ironies is die liedjie se woorde, mag al jou riviere vloei. En ek dink dit was dit in my break-up jare gewees met 'n meisie of iets in daai lyn. So dit is die storie agter hierdie gitaar. Die storie agter hierdie gitaar, vir die mense wat nou hierdie gitaar kan sien, jy kan sien dat hierdie is R2. Die ou R2 jy dit sien. In Stellenbosch, in die jare wat ek nog geswat het ek met my pelle weg in Gaansbaai toe. Die jare wat ek Rambury Blues geskryf het, en ek het my hoed afgehaal en vir almal my pelle wat stin kuier, gesê gooi ietsie in vir die musikant wat werk. En al wat in die hoed was 'n ou R1, 'n bokkierand. En julle sal onthou, jarelank was daai bokkierand op my gitaar gewees. Ek het hom geplak daar om nooit te vergeet waar ek vandaan kom nie. Toe Pretoria toe trek het ek so op my R2 gemaak. So my Pretoria gitaar, R2, en ek het 'n gitaar wat by my broer Nico in die Kaap bly met die R1 op. Dus ek kom met die geld op die gitaar uit. Okay. Alright julle, ek wil vir julle baie graag 'n liedjie doen wat naby my hart is, want ek het die liedjie geskryf met my vrou, Engel van die Platteland. En ek dink ons almal het 'n engel in ons lewe nodig. En ek moes actually die woorde weer gaan kry het van hierdie liedjie om te kan sing. Maar hierdie is van ek dink dit is van 'n standvastige man hierdie, Engel van die Platteland. So hierdie liedjie is vir al die manne met 'n sterk vrou in hulle lewe. Sy kom van die platteland, daar aan die kant die blou berge, die kind in haar oog, verklap al haar geheime.
En sy is myne. Sy is opstaan vir sonopwand. Sy is dit gewoon, sy is 'n varspot mieliepap, sy het 'n broodjie in die oog. Sy sal alles vir jou doen, as jy haar saggies, sy is myne. Sy is my engel van die platteland, my engel van die platteland, my engel van die platteland. Ons bly nou in die stad, ek en my engel van die platteland. Sy sê, maar vir my kinders, en sy gee my 6 vingers, sy sal opstaan vir jou, sy is 'n goeie vrou, sy sal alles vir my doen, en my so saggies, en sy is myne. Sy is my engel van die platteland, my engel van die platteland, my engel van die platteland. Ons bly nou in die stad, ek en my engel van die platteland. Sy is lief vir my soos Jesus, en sy glo aan my. Sy staan vir my vir altyd, en sy sal by my bly. Sy vat vas my hand, soos 'n engel, my engel van die platteland. Sy is my engel van die platteland, my engel van die platteland, my engel van die platteland. Ons woon nou in die stad, ek en my engel van die platteland. Dis al die mense wat 'n engel in hulle lewe het. Cheers julle, engel van die platteland. Kom ons kyk nog 'n paar boodskappe. Pieter Kloete, Jakkie, ons was deel van daai naweek weg met Rambo die polisiehond. Ja, dis is gewees, ek onthou amper vir, en daai jare, Bosman Bondhuis, John Monroe, wat nou vir die burger werk, John, dit was ons was almal al gewees na die rooi Lancia. Weet jy, ek is sommer nou nostalgies, kom ons sing 'n bietjie vir julle Rambo die polisiehond. Hierdie is, as mense my vra wat jy oudste liedjie is, dit hierdie ene. Ek het op my matriek, jy weet as jy matriek maak, skryf almal ons op jou hemp, good luck vorentoe, gaan jy mis, so julle hemp is vol geskryf, en myne het so 7 mense geskryf, Rambo leef, Rambo leef. Die liedjie gaan oor 'n polisiehond, wat altyd gechunk het, as ons in Gansbaai inry met Bosman se Lancia, 'n ou silwer Lancia met rooi leer seats, ons 4 manne kon amper net in die kar pas, en ons matriek gewees, ons het ons braaivleis gehad, ons Tassenberg en my gitaar, en ons het by sit en kyk, oom Herman Bondhuis se huis, die huis se naam is op 'n stadium sit en syp, maar die tannie het gesê vir dit verander, sit en kyk toe. Maar dis waar hierdie song gebore is, julle. Dis die jare van die stal, by Elkrasmond, Karavaanpark, maar ons het in Gansbaai gebly teen die see en sit en kyk. Ek raak sommer hartseer as ek aan dink. Dit is 'n goeie tye gewees en dit is waar my musiek begin het, langs die braai, 'n gitaar in my mondvletjie en 'n glas goedkoop wyn met diervriende. Diervriendskappe. En ons sê, Rambo, Rambo, die polisiehond, met sy 10 ton sak, sy 8 ton machiengeweer. Rambo, Rambo, die polisiehond, skiet jy blijks in die nag, allemaal saam. Onder 'n
gaan spaar, sidderig. 12 vir die middag met sy ouring op die grond. Almal ken die klanke van Rambo. Maar kan jy nog hy swart hond vir die afsterkend hou? En ons sê Rambo, Rambo, die politiehond met sy 10 ton sak, sy 8 ton machiengeweer. Rambo, Rambo, die politiehond, skiet jy blanks in die nacht. Right, die is die hartseer steel vir die saam. Ons het gedog, het was 'n grap. Rambo's midnight op die highway getrap. Met die geskreeuw van 'n wiel was Rambo roadkill. Maar kan jy nog hy swart hond vir die afsterk onthou? En ons sê Rambo, Rambo, die politiehond met sy 10 ton sak, sy 8 ton machiengeweer. Rambo, Rambo, die politiehond, skiet jy blanks in die nacht. Jy onthou, ek het John en Rolf Bosman gaans by nawe. Jy onthou, my silver Lancia met die rooi leersies. Jy onthou, Boek van Kusweg in die Wetstraat het hy gesit en wag. Jy onthou, my swart hond het so vir ons sit en lag. En ons sê Rambo, Rambo, die politiehond met sy 10 ton sak, sy 8 ton machiengeweer. Rambo, Rambo, die politiehond, skiet jy blanks in die nacht. Laaste keer. En ons sê Rambo, Rambo, die politiehond. Rambo, Rambo, die politiehond. Rambo, Rambo, die politiehond, skiet jy blanks in die nacht. Baie dankie julle. Voor ek iets verder doen, ek is net 'n bietjie bang, my pot brand vas. So ek gaan vinnig kyk en saam met julle kyk, hoe gaan dit met die potjie. Sies vir die mense van YouTube, ek het nie voordat op Facebook is, moet ek vir julle so, of ons op die kry sien, dat hy vir my vaar. Hy vir my baie lekker. Baie lekker die gang is 'n kappel, dis ja, dit is sy pot. So nou is dit check of hierdie nog, waar is hier so. Alright julle. Ek hoop julle vleisie is lekker. Ek hoop julle wyntjie proe lekker. Dankie Deetlus weer eens. Hierdie adbreaks gesponsorde Deetlus wyn. Deetlus, wie is 'n duursame vriend. Lopie jong, thanks man. Jolanda Hatting, thanks, awesome Jakkie. Monique Marie, pragtig Jakkie. Dankie Monique. Monique is 'n groot vriend vir my natuurlik. Toe ek 1 miljoen woorde skryf, toe bel ek vir Monique by Kansa. Sê Monique, ek moet help en saam met Monique het ons al baie gedoen. 12 shows 'n jaar, wil ons gratis doen vir Kansa vir Monique hulle. Ek doen dit met kode, ons samel geld in vir Kansa dat hulle mense kan help. Dankie julle almal. Hierdie is heeltemal live. Roan, Fourie, my pel van Langebaan. Ja, Roan is een van daai awesome mense. Jou vrou skuld nog 'n serp, nê? Ek het 'n keppie vir 'n serp geruil. Jy gesê die serp is op pad in die pos. As ons nou weer kan pos ontvang. Remy Short, baie liefde uit Stellenbosch van my en Risha. Remy, baie dankie man. Jy sê ek en Remy het al baie, ons het hier land op plat gery. En Remy het 'n awesome CD uitgebring. As ek sommer 'n bietjie in 'n slegte by is en luister ek Remy se CD, dan doen ek 'n kar dansie daar op my eie. Okay. Ek gaan 'n bietjie ander gitaar gebruik. Ons maak so as hy gaan 'n bietjie hierdie pop shield uithaal hierso. Skus, kap die gitaar hierso. Alraai julle, die mense gevra wat se liedjies gaan ek sing.
Ek het so 'n lysie gemaak, as jy dit hier kan sien. Ek het al gedoen, pikkewyne, eenmaal in woorde, ek wil vir die plattelandbottel as Rainbow. Daar's baie mense gevra het vir rum raspberry. Baie mense gevra van Toeka tot nou. Ek het Pel Philip van 'n vereniging gevra. Philip, ek hoop julle kyk. Ja, dankie dat julle luister. Dit's baie cool. Hier is nog iets appel. Ek het 'n vriend wat in titles gedaan het daai tyd. Andrei Peer Delport. Ek mag nie sê, ek mag nie sê appel nie, Andrei. Okay, want die ou wat in die kar, die ou wat na die tyd vir ons help uitdra het, wat op die strand gebly het, was ook appel geweest en hy's vrot appel. Dis 'n joke. Okay, julle, so ek wil graag vir julle 'n liedjie doen. Hierdie liedjie is naby my hart. Die liedjie is 21 jaar oud. Sy naam is Klein Kroeg Cowboy. Die plaas kom ek nie doen nie, want ek 4 sare oor gehad. Jy weet, ek is baie lief vir die boere van ons land, wat vir ons gesinne kos gee, en hulle staan die oggend 5 uur op, sodat ons 'n beter lewe kan hê, en kan kos hê. En die liedjie soms Klein Kroeg Cowboy, ek het hom jare terug geskryf. Gelos by die KAKNK. Ek sien gister die liedjie is nie op die internet nie, kan nie download nie, hy's nêrens nie. Ek plaas hom op my Facebook, waar ek en my band nog doen met die viool en alles. Kyk op my Facebook. Klein Kroeg Cowboy. Ek gaan vandag akoestiek doen, ek dink vir die eerste keer ooit livestream. Ek moet die woorde kry, want dit is ek wil dit vir hulle reg sing. Somer weer is drukkend, die lucerne alweer droog. Die wind waai trane oor my reënboog. Die nagte word nooit koel, die hond blaf vir die son. En ek wonder of ek ooit hier sal wegkom. Vrou is alweer moeilik, die windpomp kyk my stop, en ek wonder of ek ooit hier sal wegkom. Klein Kroeg Cowboy, wat jou perd vlug vir die son, want jou woorde is in bloed en sweet vermom. Klein Kroeg Cowboy, wat jou perd vir die son, want ek wonder of ek ooit hier sal wegkom. Ja, ek wonder. Die winterweer is vrolik, en as trane van geluk, en ek glimlag, so snik. Olke, riebikstolke, sê die son, blaas weg my wolke, en ek wonder of ek ooit hier sal wegkom. Klein Kroeg Cowboy, vat jou perd vir die son, want jou woorde is in bloed en sweet vermom. Klein Kroeg Cowboy, vat jou perd vir die son, want ek wonder of jy ooit hier sal wegkom. Ja, ek wonder.
of ek ooit hier sal te dorp. Ja, julle, cheers, gesondheid. Laat my bietjie weet wat braai julle. Is daai mense wat hoenderbraai vandag? Neem 'n foto en post 'n bietjie sodat ons kan sien wat braai die mense hierso. Ek dink iemand het iets gepost, daai foto van ons almal met 'n eenslag. Dit is gister gewees, een slag braai of vandag. Maar in my kultuur, ons almal braai net wanneer ons kan en ons het nou baie tyd vir braai. So cheers julle, gesondheid. Ek hoop die pot is lekker, want hy ruik baie lekker. My maag grommel, so hoeveel julle hoor dit nie. Maar cheers, dankie julle almal luister. Kom ons lees 'n paar boodskappe. Waar is my pelle? Azaan vir een vra vir hier in die Kaap. Moeilike sang. Ja, ek hier in die Kaap doen ek baie min live, wat gou met Boetie wat oorlede is toe hy 18 was. En Jakkie Louw, hy was my, ons is 7 kinders, ons het twee in die kamers gebly en ek en hy het saam in 'n kamer gebly. Toe ek 15 word, het ek geslaap die aand en die volgende oggend het my ouers, my pa my ma van gesê, my Boetie is oorlede in 'n motorfietsongeluk in Durbanville. En ek het nou daaroor gepraat hier. Toe gee my broer Henny, sy vrou daai tyd, vir my gitaar en sê vir my, begin musiek maak. So ek het vir die eerste keer begin musiek maak. Ek het van Durbanville Hoërskool gaan weer van Hoërskool toe en ek het daar 'n band begin, of saam met 'n band begin, Stone Analysis in Behalwe. Ons het 'n Battle of the Bands gewen 1 jaar. Corona was ek self in 'n groot motorfietsongeluk, begin ek my eie band, Alcatraz. En alles begin met 'n gitaar wat in my hand gesit is. En hierdie liedjie het ek jare later geskryf. Ek het hom 1 keer gedoen in die Melkstraatteater in Parel. En my hele geswal, my familie, my Boetie se sissies, almal was daar gewees. Ek kon nie die liedjie kom nie, maar vandag gaan ek. Azaan, kom ek doen die liedjie. Dit is eintlik 'n brief aan my broer Fikkie. Kyk hoe lekker hier net in die Kaap vandag. Druppels val vandag. Kyk nou net hoe hier net in die Kaap vandag. Terwyl my kamer fake breekies maak. Ringastra. Kyk nou net hoe hier net in die Kaap vandag. Jy het al gaan slaap. Môre as die son weer skyn en al my trane verdwyn, stuur ek hierdie liedjie op die rug van die wind, maak seker dat jy dit sou kry. Kyk nou net hoe reën dit in die Kaap vandag, die druppels fluister jou naam. Kyk nou net hoe reën dit in die Kaap vandag, jy moes al gaan slaap. Môre as die son weer skyn en al my trane verdwyn, stuur ek hierdie liedjies op die rug van die wind, maak seker dat jy dit sou kry. Ons het groet op 'n koue Saterdagoggend. Dit het gereën, maar almal was daar. En gehelp my om te dra. Pa se gebed was melankolies van opreg. Ma het gehuil, maar ek het haar hand vasgehou. Toe alles oor was, jou vriende my geroep. Soos Arno en Rian. Wat bier kom drink op jou. Ek was heeltemal verblond. Jy maar. Môre as die son weer skyn en al my trane verdwyn, stuur ek hierdie liedjies op die rug van die wind, maak seker dat jy my sou kry. Kyk hoe lekker in die Kaap vandag.
Ek weet my pelle gaan nou sê, Jakkie, hoekom die tranentrekkers? En dis die musiek wat die mooiste is. Ek dink ek kan vir baie mense stories vertel en liedjies sing. En hoe jy iemand laat voel, sal hulle nooit vergeet nie. Ek sê elke naweek as ek sing by feeste en daar staan hierdie massive ry by hierdie verskillende bekende kunstenaar en almal koop CD's en die mense staan by my ook so lang ry. Maar ek koop dalk die CD's nie. Hulle wil vertel hoe een van my liedjies ergens gaan hulle help in hulle lewe, veral 1 miljoen woorde. En natuurlik baie mense help deur 'n stryd met kanker of miskien as iemand verloor het of so. So dankie daarvoor. Dankie vir die boodskappe. Julle is awesome. Arno, Prinsloo, ek hoop ook ek sien jy binnekort in Ryten. Route 515, daai plek is insane. Dit is ons speel buitekant so in die parkeerarea, hulle maak toe, hulle maak vure en ek dink is so 30 sekondes as hele plek op hulle voete en dan gesit jy weer tot die einde van die vertoning nie. Maar dan doen hy ou die tranentrekkers nie. By daai plek doen jy party musiek so. So kom ons sien een van daai liedjies. Een drankie wat ek en my vrou, ek dink ons huwelikserdenking gewees daai tyd en Likke en Wilma was saam gewees. Dis die eerste keer dat Likke ooit en Fred Wille was ek al gewees. Dit was sy boeraan gewees. Ja, die boeraan mense. Mense wat Rustenburg met die boeraan gedoen het in Mosambiek, Makaneta eiland, Nasser de Sol is die plek, die lodge. Toe stel ek vir Likke voor aan R&R. R&R, Likke R&R. Het mekaar baie gelike. Julle R&R staan nie vir rustig en Rustenburg, o nee. Dit staan vir ram en raspberry. En ek en Likke daai aand gekuier toe ons vrouens gaan slaap, toe sê Likke vir my, Jakkie, dis is 12 vir die nag, kom ons gaan ook slaap. Toe sê ek vir hom, nee. Kom ons vat nou 'n bietjie vas vanaand, dit is Mosambiek op die strand, dis lekker, die musiek loop, alles gaan goed. En dis wat ons die fout gemaak het, net daar. Likke het sy tent daai aand misgeslaap met 5 meter. 5 meter hy was onder gewees, 5 meter. Dis almal is baie jammer, Likke het daar nie slaap geraak. En daai 5 meter was presies waar die mense die volgende oggend moet stap aan blisieblokke toe. Likke, dit was so storm en drangjare gewees. Nou gaan Likke vir my sê, dis nie nodig, Jakkie, daai is nie nodig wat jy vertel nie. Okay, so in geval, R&R, die is vir Likke. En ons eerste ontmoeting met R&R, net vir die inligting, al die radiostasies in die land het hierdie liedjie afgekeer, behalwe een, Bok Radio in die Kaap. Ek soek daai Mosambiek met 'n kick, 'n lekker R&R sal ek geniet. Gee my net 'n slukkie van 'n lekker los lippie, is lekker by die see. Vat ons die pad na die land, vir die son, die see en die spierwil sand. Gee my net 'n kappie onder hierdie afdakkie, is lekker by die see. Lekker! Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Tippe, was die naam. Laat my so lekker in my stoel ontspan. Die aand was net te laat, toe ons rammetjie uit nek raak. Die mense sê ek raas, maar ek is net 'n boerseun van die plaas. As ek partytjie hou, hier's 'n R&R vir jou. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie. Kriekiekie! Lekker! Afvatte! Is die hardste stukkie van die liedjie. Likke word toe wakker met die son. Die smaak vir gisteraand is nog in sy mond. Sy kop is 'n cracker, sy lyf voel nie baie lekker. Ek sê vir hom, hey chop, kry vir jou van die Mosambiek met 'n kick. 'n Lekker R&R vir die 10 uur die oggend baie geniet. Iemand een keer het my gesê, partykeer vat dit 'n angel om 'n angel reg te maak. Oh, ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning kry ek 'n nagmerrie. Ram en raspberry, maak my merry, but tomorrow morning is ek 'n nagmerrie.
Raam en raspberry, maak my very merry. But tomorrow morning het ek 'n nagmerrie. Raam en raspberry, maak my very merry. But tomorrow morning het ek 'n nagmerrie. Cheers julle, gesondheid. Dis hy. Jolandi Hatting, sy sê 10/10 vir Bokke Radio. Waar's 'n lekker in die hawe. Ons het aan die hawe gewees. Ek en Remy Short het besluit toe ons op die boot was, ons gaan regtig nie kuier nie. Ek dink hy was op cream soda en ek was op Fanta. Hy was op cream soda en op Fanta gewees. En die beste my gunsteling deel dat 'n kunstenaar gesing die aand daar die verhoog buite op die dek. En Remy sê my jakkals check. Toe verdwyn Remy, toe ek weer sien toe dans Remy, kaal bolyf bo die kunstenaar wat sing onder en die mense gaan mal. En die kunstenaar begin al beter sing wat die kunstenaar dink dat alles aan 'n chirp vir haar. So op hom, ek ken dit nie. En dit was so snaaks gewees Remy, ja. So dankie julle, was baie lekker. Yes. Kyk die pot, nie ons het die pot gekyk. Dankie vir Chommels vir die pot gekyk. Die pot is fyn. Jaco Brul, praat jy? Michelle Nolte en haar plek en mense word gemis. Die voete raak sommer nou los, sê Frederik, die voete raak sommer nou los. Dankie Jakkie se Gedurende Badenors. Dankie vir die boodskap julle, ek waardeer julle baie. Frans Hatting, dankie Jakkie vir jou lekker musiek. Volgende week wil ek sommer vir julle sê, van maandag tot donderdag, dan is Poppekas 11:00 hierso vir die kinders. Dis baie snaaks, kyk 'n bietjie gemoedere. Vrydag is goeie Vrydag. Ek gaan nie Vrydag show nie, ek gaan die dag saam met my gesin spandeer. Saam met my gesin spandeer en dan gaan ons weer Sondag weer hierdie doen. Ek gaan ook die Saterdag iets doen, so draak deel hiervan is lekker, is 'n bietjie gemoedere. Raad julle ons amper kyk aan die einde van my show. Ek het 2 liedjies oor en maak ek klaar. Wat se 2 liedjies moet ek doen? Yes, ek het 'n lys van liedjies wat mense praat. Wat mense vra vir my Wyn van die Westhuizen. Wat van Rooiwyn en Savannah? Nou, ek het Rooiwyn, maar ek het nie Savannah nie. Rooiwyn en Savannah was gebaseer op daai liedjie Swede in Alabama. Rooiwyn en Savannah. Laat jou lippies lekker bloed. So ek is bang ek doen die liedjie heeltemal en YouTube en Facebook sit my af en ek dink dit is 'n bietjie van 'n copyright issue. Vir interessantheid, ek het die regte gekry om die liedjie te mag vertaal Afrikaans toe. So dis 'n ou Stellenbosch liedjie, dankie gevra het vir my. Ek kan hom nie vandag doen nie. Ek het net Rooiwyn. Kom ons kyk, hier's nog baie mense wat goed is vra. 10:30 daaroor, love the live show. Dankie. Dankie Rita Smit. Ansie de Graan, Voshaarnooi. Hom gaan ek vir jou doen. Dis een van die tweede dae se liedjies wat ek gaan doen, is Voshaarnooi. Ek weet nie veel doen vandag. Dit is vir my so 'n mooi Afrikaanse liedjie. En toevallig die enigste liedjie wat ek vandag doen wat ek self geskryf het. Ek gaan 'n ander gitaar kry vir hom. Waar ek gestem is. So julle Voshaarnooi is 'n liedjie wat ek al doen vir jare. In 2001 toe opgeneem op Klein Krokelboom, die CD Klein Krokelboom wat nou uit is. Dus voor ek kommersiële sukses behaal het in Suid-Afrika het ek Makiti en Klein Krokelboom opgeneem. En op Klein Krokelboom was Voshaarnooi gewees. Dit is my so mooi boerneef gedig, getoon deur die Louis van Rensburg. En ek neem die liedjie op en ek dink myself, hoe gaan ek hom opneem op 'n manier wat net regtig epic is en tydloos is. Terwyl ek vir Kevin Louw, ek het hom 'n keer gesien sing. Wie is al verguns gaan kyk vir Kevin Louw live. Hy is die beste. Hy kom by daai tipe van musiek. Powerful opera musiek, nie opera nie, maar meer klassieke musiek. My kan regtig dinge raak sing. En ek bel vir hom en ek sê vir hom, hallo Kevin, is Jakkie Louw hierso. Nou, julle nou mooi hoor, ek het Voshaarnooi opgeneem in 2001 op my eie met my band. Toe in 2008 neem ek weer die liedjie op. En toe bel ek vir Kevin. Ek sê vir Kevin, dis 'n liedjie wat ek wil opneem vir my nuwe serie. Dis na 3 pikkewyne, die serie na daai. Vir my nuwe serie. Hallo Kevin Louw, dis Jakkie Louw. So ek wil die liedjies om te opneem vir my nuwe serie, Maritjie se hoender. Kevin sê toe, ekskuus, dis Kevin Louw hierso, hoor. Ek sê ja, ek weet. Ek dink ek en jy gaan hom raak sing. En ons het die liedjie opgeneem is, toe kry ons 'n oproep van Hartiewood van 'n man met naam Paul Creer en sê kan ons die liedjie kom doen in sy film Lieflik.
dis ons liefling met Voshaarnooi. So mense, vriende wat daar kyk, hierdie is nou solo van waar ek Voshaarnooi vir julle gedoen. Dis die tweede laaste liedjie vir vandag. Dankie dat julle geluister het en saam met my gekuier het. Dankie vir al die vriende, al die mense wat net sê hallo vir Anel. Liefde in 'n country song. Ek kan nie vandag doen nie, dan ek het nie tyd nie. Ek wens ek kon dit vandag doen. Ek het 'n groot verrassing aan die einde van die show, so kom ons leer vir ons aan. En ja, dis die eerste fliek wat ek ooit ingespeel het. Jan Liefling. Ek het die rol vertolk van Jakkie Louw, en dis al rol wat ek kon kry. Pak dan ons so, vleem lier die snare, ek is verlief op die kind. Die son slaan vuur uit die sweet Voshaarnooi, ek is verlief op die kind. Hoor jy meisie met die sweet Voshaarnooi, verstaan jy die praat van die ramkie snare, ek is verlief op die kind. Lappalei vir Bella kom, terwyl ons kloof sy geelbossies. Lappa maak vir Bella stil, met hanepoot en natrossies. Donker rooi die vingerplaat, warm rooi die mond van haar. Hy haal bloemwit vir die Voshaarnooi, bring hy ervaar die mooiste rooi vir hier die oudste Voshaarnooi. Bella my meisiekind, dis hartblomwit, dis heiderooi. Bella my meisiekind, dis hartblomwit, dis heiderooi. Vir jou my Voshaarnooi meisiekind. Hoor jy meisie met die sweet Voshaarnooi, verstaan jy die praat van die ramkie snare, ek is verlief op die kind. Ek is verlief op jou. Hoor jy meisie met die sweet Voshaarnooi, verstaan jy die praat van die ramkie snare, ek is verlief op die kind. Ek is verlief op die kind. Grazie. Van Jakkie Louw, Voshaarnooi en liefling was. Julle baie dankie, ek gaan 'n bietjie gitaar speel. Hier klink so 'n bietjie uit, Pieter, jy hoor as 'n bietjie uit. 'n Gitaar wat uit is 'n bietjie so tandpyn. Jy moet met hom lewe, maar hy is net heeltyd daar. Jy kan niks aan doen nie. So ek gaan 'n bietjie aan die gitaar gooi. Kom ons maak klaar. Dankie dat julle geluister het. Julle, ek moet eintlik 1 uur al klaar gewees het. Dis nou 3:01, maar ek gaan nou sê, dit was so lekker crowd gewees. Al kan ek julle nie hoor nie. Ek kan sien hulle comments hier, so is alles positief. Baie dankie vir al die mooi songs. 3 pukke wyn, iemand woorde asseblief. Ek het dit gedoen. Ek het iemand woorde 3 pukke wyne gedoen. Louise, reg in die begin. So as jy klaar is, as ek klaar is hier, gaan ek dit op YouTube en op Facebook save en dan kan jy weer kyk. Jy kan fast forward wat jy hier wil hoor. Glen Barnard, thanks Jakkie, dis baie nice. Jou is aan die gang. Julle hierdie lockdown tyd moet dit vir jou mal maak. Bring dit nader aan jou mense as jy gesin het. As jy nie gesin het, die WhatsApp bel mense. Doen voice calling, Zoom is 'n nuwe ding wat jy so lekker kan praat met mense. En skryf. Doen iets, jy weet. Ek het dinge ontdek hierso in hierdie tyd wat ek nooit ontdek het nie. Groot nuus, ek het 'n inkleerkompetisie op my Facebook saam met Rapport laasweek gelunch. Dankie Rapport, thanks Alet. Jy kan 'n poppenkas vet vir jou kind se skool, jou kind wat net kan inkleer. Ek stuur dit vir my hierso. Kaartjie gaan 'n bietjie inkleer prentjie, jou liedjies inkleer prentjie, wys jy vir die mense hoe dat jy inkleer prentjie. Van die Rapport inkleerkompetisie van Filia se Pokkel.
So ek het 'n 4000 pokkel prentjie geloods, wat my kinders ingekleed het, en net om te wys hoe lyk dit, my kinders gaan nou nie wen nie. Ek gaan 4 gratis met mekaar hou in Suid-Afrika. So check dit uit, en die groot ander nuus, die grootste boekskrywer vir kinders in Suid-Afrika het my gehelp om my 4000 pokkel 3 boeke klaar te skryf. Ek weet dit vir my, ek wil nie sy naam sê nie. Ek gaan dit binnekort in die media release, dis groot nuus julle. So skryf en bly in die gang, skryf liedjies, skryf poppenkaste, skryf 'n boek, skryf 'n gedig. Almal kan 'n mooi gedig skryf. My groot vriend Pieter Robert het die mooiste koffie vir 2 gedig vir my geskryf. Dan al 'n bietjie daai prentjie, okay. Weet jy nie waar die prentjie is nie? Okay, klaar, dis reg. Okay. Julle, ek maak klaar met 'n liedjie vandag, en dan gaan ek 'n bonus liedjie doen. So hierdie is my tweede laaste liedjie, want julle was lekker geweest. Die liedjie se naam is Aardetyd is genadetyd. Ek doen vir my pel Ian daar in Bloemfontein. My groot pel, sy oorlede vroutjie Jana. Hierdie was jou boek gewees. Jana het 'n stryd en kanker verloor so 'n paar dae gelede. Ons was goeie pelle gewees, en ons het baie saam gebraai en gekuier, en sy het baie praatjies gedoen reg oor die land om mense te inspireer, en toe sy baie siek geraak het, ek van haar praatjies oorgeneem en so musiek gemaak vir die damesoggend en so aan. En sy het saam met Marita Martens hierdie boek geskryf. Nou Aardetyd genadetyd. Julle, Jana se getal was gewees 8. Ek het 'n liedjie in 2015 geskryf, 2 + 1 + 5 is 8. Ek het 'n liedjie klaar geskryf het, en soms so live ergens opgeneem het by 'n show. Ek besluit ek gaan daai rolle weergawe op 'n CD sit, op 'n standvastige man CD. As 'n hidden track, en as jy nie weet wat 'n hidden track is nie, as hy liedjie met jou ontdek, en hy is nie agter op die CD nie, so kom ons sê 1 tot 12, is al die liedjies, dan begin, hou 12, nommer 12 net aan, in stilte, en op 4 minute 22 sekondes, 4 minute 22 sekondes, begin die liedjie speel. 4 + 2 + 2 is 8, infinity. Ek bel my ma, ek sê, mamma, my ma, is dit toevallig? Want ek het gister in die Bybel gelees, Spreuke 4 vers 22, soek ek bietjie op, Spreuke 4 vers 22. In my vertaling sê dit, as jy luister na hom in die lig en sy oë sal jy vir altyd lewe. Wat is dit? Ek sê my ma is toevallig, my ma sê nie, Jakkie, toe val die lig daarop. Klein bietjie liefde maak jou sterk. As die klein hallelujas, beste werk. Sy vou haar hande by mekaar, vra, kom by. Skiet gebed, is daar toe kom, te verduidelik hoe ek voel, wat vir my gewoon. As net 3 sinne, wat ek sê, wat leef hier binne my, wat in my woorde lê. Sy sê, Aardetyd is genadetyd, is geleende tyd, jy onthou. Aardetyd is genadetyd, is geleende tyd, my jou. Ek sien die toekoms in 'n kind se oë. Dis waar my liefde lê, dis al wat ek wil hê. Maar sien my Heer, my hart is goed. Al is die lewe bittersoet, ware liefde gee. En sy sê, Aardetyd is genadetyd, is geleende tyd, jy onthou. Aardetyd is genadetyd, is geleende tyd, my jou.
maak my bed op in die oggend. Dis waar ek weer moet gaan slaap. 'n koppie koffie, my oë oop te maak. My oë oop te maak. Klein bietjie liefde maak my sterk. Dis 'n klein halleluja's, beste werk. So Janne te besien. Baie dankie julle dat julle geluister het. Ek is bly oor my tyd. Ek hoop julle gee om nie. Ek my pot nog verder regmaak, maar ek het iets baie snaaks saamgebring. Ek was by die Bloemfontein fees gewees en daar staan 'n ou en hy speel die mooiste goed op 'n vletjie op sy neus. 'n neusvletjie. En ek sien baie van die goed van mense wat sê hulle gaan nou shopping doen vandag en hulle gaan iets op hulle gesig sit en wat ek al van die ouens het maskertjies aan van die hulk en as ek goed, ek weet is nie 'n grap nie, ou moet toehou, vir alles is siek is, moet jy toehou, as jy verkou of iets. Maar toe vind ek nou weer hierdie dingetjie. Nou, my pelle wat nou kyk sal weet, as dit lekker gaan hier by die huis en ons drink 'n lekker drankie en maak 'n lekker pot, dan kom hierdie ouetjie uit. Hoe gaan cool klink hierdie instrument? Dis 'n neusvletjie, ek vlet my neus. Ek wil nie weet hoe lyk my mond hier agter, ek lyk so. Hier agter. En as dit nou regtig laat in die aand raak en ouens raak nostalgies vir hulle breiwaard, ek wil breiwaard hoor. Breiwaard se tune. Mag jy lag, dis 'n triekie, mag jy lag, okay? As my wyn ook nog op, my mag jy lag. Okay. Alright. Sorry. Okay, en as dit nou lekker gaan, as dit lekker, lag die diere vir my. Hallo julle, my diere kyk op die televisie agter. Dit is nou regtig lekker gaan, dit is Titanic. Jy weet Titanic, daar so waar, die hartse stukkie Titanic. Ek kan nie. Okay, hoe gaan dit weer, okay. Hoe gaan Titanic, okay. Hoe gaan Titanic se tune weer? Ek kan nie dat ek lag te veel. Anel, hoe gaan Titanic se tune weer? Titanic se gesang, wag. Ek so bly is die laaste liedjie, dan gaan nie op 'n lag tot op die einde van die dag nie. That's sorry. That is not it, huh? Every night I see you, na-na-na, na-na-na-na. That's how I know you go far, wherever. Okay, maar daar is die liedjie, né? Maar hoe gaan die tune dan daarna? Okay, so kom ons nou. Ja. That's funny. Here, far, wherever you are, na na na. Kom, the life does go on. Baie dankie julle. Dis al. Kan ek hom sê bye-bye vir die mense? Kom my jongste, kom ek. Okay, so van my van die gitaar, hou die gitaar vas. Bye-bye julle. Lekker vanmiddag vir julle. Ek hoop ek het die gemoedere 'n bietjie gelig. Julle met 'n lekker braai. Ek kan my steikpot ryk wat hier sit is van pampoentjies maak en 'n yoghurt brood maak, plain yoghurt en self-rising flour maak apparently die lekkerste brood. Ek sal julle sê nou laat my Facebook. Alles van die beste, baie liefde vir al die mense wat gekyk het. Frans wat rol op, lag lekker. Dit is snaaks. Jolandi laat dink dit is bietjie funny, ek moet sê. Dankie Linkie, Lawrence Frankman, dankie jou Eyster, Rassie Pieters, dankie my pel, Rassie is van die SA hokkie span. Ons kyk elke jaar so lekker by Sun City en toe Art Matthews van Just Ginger vir my Rassie bel, dis ek en Rassie te besig by 'n ander plek en dis nog 'n legend ou daai. So ek en Rassie square pelle, ons kuier saam. Rassie, dankie. En yes man, ek het so baie boodskappe. JP,
Dankie JP. Dankie vir die kontak met behalwe met Deadlifts. Julle tot volgende week. Ek doen maandag tot donderdag poppekas vir julle. Vir die kinders, ons poppekas hou. Wie se gunsteling Filias of Pokkel? Filias. En Filias is die slim meisie wat Pokkel alles leer. Waar kom koffie vandaan, kom suiker vandaan, alles. Julle alles van die beste. Hou 'n lekker familiedag en baie liefde van my kant af. Dankie dat my eie liedjies waardeer. Ons gaan deur hierdie ding kom. Alles gaan beter gaan. Geniet jou familie, geniet jou eie tyd, doen iets kreatiefs. Julle ek wil dan bo en onthou wie in beheer is hierso. Dis nie ons mense nie, dis nie China nie, dis die Here. Hy's in beheer. Hy gaan besluit wanneer ons gaan uitkom en dan gaan ons beter mense uit die ding uitkom en gaan lees 'n bietjie Johannes in hierdie tyd. Cheers julle, alles van die beste van my kant af. Cheers. Bye bye. Cheers julle, dankie dat julle geluister het.